Ek wil U loof, want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat U gedoen het, vervul my met verwondering. Dit weet ek seker. Geen been van my was vir U verborge, toe ek gevorm is waar niemand dit kon sien nie. Toe ek al mekaar geweef is, diep in die moederskoot. U het my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in U boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Ek het rus en kalmte gevind, soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het. So het ek tevredenheid gevind. Amen. Liewe broers en susters, jongmaats, ek groet julle in die naam van ons wonderlike Here. Mag julle ook vanoggend en hierna sy genade en sy barmhartigheid en sy vrede beleef. Een van die mooiste lofliedere in ons liedboek is die pragtige lied 205. 'n lied ter ere van ons drie-enige God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Kom ons sing hierdie lied en ons sing spesifiek vers 1, 2 en 3. Eintlik al die verse van die lied. Kom ons buig die hoofde en dan bid ons saam. Liewe Here, U is ons hemelse Vader. Ons het so pas in hierdie lied U lof besing. Maar as ons aan U dink en ervaar hoe U met ons maak, hoe U ons hanteer, sien ons baie
van 'n moeder, ook in u. U versorging, u liefde, u omgee, u empatie. En daarom bid ons, liewe Here, ook vanoggend vir mekaar in ons gemeente. Ons bid veral vir die families wat hartseer is, wat binnekort in 'n gedenkdiens moet wees, dat hulle u vertroosting, soos net 'n moeder kan gee, waarlik sal ervaar. Ons bid dit vir Samain en die familie, vir en Petro en vir Jorrie en die familie, en ook vir Willie se familie. Hemelvader, daar is heel wat mense ook op ons siekenlys, op ons voorbiddingslys. Ons bid dat hulle ook vandag u moederlike teenwoordigheid, al gaan dit dalk nie goed met hulle nie, sal ervaar. Ons wil graag elkeen van hulle by die naam vanoggend aan die opdra. Vir Piet Pretorius, vir Leon Olivier, vir Grita Duisel, vir Sonja de Pree, vir Gert Koetser, vir Ina Roberts, vir Laurens en Charlotte Vink, vir Nelly Geldenhuis, vir Morney Barnard, vir Bobby Snowden, vir Tanya Matthews, vir Salome van die Kerk, vir Janneman Barnard, vir Letitia Rousseau, vir Henny Janse van Rensburg, vir Hannes Radman, vir Marius Strauss, vir Jan van Skalkwyk, vir Ricardo Batten, vir Tanya Odendaal, vir André Janse van Rensburg, vir Tom Banau, vir Lanay Kotse, vir Lona Diederiks, vir Susan Minnaar, vir Claire Besuidelik. En so ook vir elkeen wie se name nie op hierdie lys is nie. Dankie dat u ook vandag by elkeen van hulle is. Ons is, Hemelvader, vanoggend soos klein kindertjies voor u op die grond. Soos klein kindertjies wat wag om 'n storie te hoor voordat hulle gaan slaap by hulle ma. So is ons vanoggend in afwagting om te hoor wat u vanoggend vir ons wil sê deur u woord. In Jesus se naam, amen. Kinders, voordat ons Bybel gaan lees, het Sakkie eers vir julle kom kuier. So kom ons hoor wat Sakkie vandag op hierdie Moedersdag op die hart het. Hallo julle, dis ek Sakkie. Ek is besig om 'n kaartjie te maak vir my wiskunde juffrou. Hoe is dit vir Moedersdag? Ja, wat jy geleer? Nee, ek weet, daai juffrou doen baie moeite met jou Sakkie en dit is my goed te sien jy het opgewonde daarby. Ja, maar dis mos nou Moedersdag en is vir my te oulik om sê, ag moeder, maar ek is opgewonde is oor iets. As jy kwaad is oor iets, dan sê jy, ag vader. Maar as jy blij is, dan sê jy, ag my moeder, en dan sê ek mooi en zwaar. Maar dis nie nou waarom ek wil praat nie. Ek het sommige ding toe ek regmaak met 'n geskenkie vir my wiskunde juffrou, toe dink ek wat sy alles doen. Wat doen jy verskillende juffrou alles Sakkie? Dis my interessant om dit te hoor. Ja, sy bring partytjie vir ons spesiale broodjies, sy praat ons moeder, as ons moeders raak oor wiskunde en sy leer vir ons wiskunde, hy is nie baie les nie. Ek wil net baie dankie sê, en toe dink ek nog iets. Wat dink jy toe? Nee, ek dink aan al die goed wat mamas en tannies en oumas van gemeentes en skole en oral sommer doen. Alle vroue het nie noodwendig kinders nie, en almal het nie hulle mamas nie, en dit is partykeer hartseer, maar ek het sommige dink hoe werk mamas. En wat het jy agtergekom? Nee, ek dink dit is ook wonderlik as jy 'n babatjie is wat groei binne in jou mamma. So, binne in die mamma, lewe jy
kindjie wat vir my sorg saam met pappa of wie ook al. Mis my mamma en sy is my lief en sy kyk na jou. So, jou mamma's daar in die lewe binne en nou nog voor die deur te weer. Dit is mooi, Sakkie. En hulle hou ook aan om partykeer goeders te doen waarvan ons eers weet nie, né? Ja, ek het agtergekom daai wiskundige juffrou. Sy doen partykeer spesiale take en goed voor die tyd. Kom ons in die klas en sy kom goed opgeskryf. Ons het eers gesien hoe sy dit doen. Maar sy was besig voor ons gekom het. En toe dink ek nog iets. Wat dink jy, Sakkie? Nee, ek dink aan Handelinge 17, daar staan in Handelinge 17, daar vers 28. Ons leef binne in God, ons bestaan binne in God. Ons beweeg binne in God, nog voordat ons weet of verstaan. Wie het dit gesê? Dit is interessant. Nee, dit was van die apostels. Hulle was daar nie, wat is die woord? Wat? Waar miskryf sy die chocolate? Sakkie, jy dink aan Era. Ja, Era. Nee, Areopagus. Areopagus. Dit was mos 'n spesiale plek en daar was klomp tempels en allerlei gode en die apostels en ander stap dan. Ek dink, "Haai maar, hierdie mense weet nie eintlik van Jesus nie." Maar dit lyk of hulle iets verstaan van God. Jy is reg, Sakkie. En toe, dan sê hulle, "Julle verstaan dalk nog nie alles van God nie, maar kom ons vertel vir julle van Jesus." Is dit nie wonderlik nie? Almal lewe binne in God en al weet hulle nog nie regtig alles van God nie. Jesus help ons om te verstaan wat beteken dit alles. Dis wonderlik. So gelukkige Moedersdag aan almal in die hele kerk en aan almal wat binne in God beweeg en leef en bestaan. Net soos wat 'n mens leer, wat beteken 'n mamma? Leer ons wat beteken God. En Jesus help ons die beste om dit te verstaan, wat sy liefde vir ons gegee het. Goodbye! So na my kaartjie gemaak. Daar sy, dankie Sakkie. Nou Sakkie het vanoggend oor Handelinge 17 gepraat. En dit is presies die gedeelte wat ons nou gaan saam lees. Ons lees in Handelinge 17 vanaf vers 22 tot en met vers 33. Paulus het toe in die middel van die Areopagus, dis daai woord wat Sakkie so gesukkel het om uit te spreek. Hy het in die middel van die Areopagus gaan staan en gesê: Atheners, ek sien dat julle in alle opsigte baie godsdienstig is. Terwyl ek deur julle stad geloop en kyk het na die plekke waar julle aanbid, het ek ook 'n altaar gekry waarop geskrywe staan: aan 'n onbekende God. Nou ja, wat julle aanbid, sonder om daarvan kennis te hê, verkondig ek aan julle. God, wat die wêreld met alles wat daarin is, gemaak het. Hy is die Here van hemel en aarde en hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie. Hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie. Inteendeel, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Uit een mens het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. God het hulle gemaak om hom te soek, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enige een van ons af nie. Want, en hier is die versie wat Sakkie van gepraat het, want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Of soos party van julle digters ook gesê het, ons stam ook van hom af. Aangesien ons dan self van God afstam, moet ons nie dink dat die godheid aan beelde van goud, silwer of klip gelyk is nie. Dit is bloot skepinge van menslike vaardigheid en verbeelding. God het die tye van onkunde oorgesien, maar nou roep hy al die mense oral op om hulle te bekeer. Want hy het 'n dag bepaal waarop hy regverdig oor die wêreld gaan oordeel, deur 'n man wat hy uitgekies het. As bewys daarvan vir almal, het hy hom uit die dood laat opstaan. Toe hulle van die opstanding uit die dood hoor, het party hom uitgelag, maar party het gesê,
Ons sal jou weer hieroor wil hoor. So het Paulus van hulle af weggegaan. 'n Paar mense het egter gelowig geword en by hom aangesluit. Onder hulle was daar Dionysius, 'n lid van die Areopagus, en 'n vrou met die naam Damaris, en nog ander saam met hulle. Tot sover ons skriflesing vir vanoggend. Het julle al van Damaris in die Bybel gehoor? Nou moenie sleg voel as julle nog nie van haar gehoor het nie. Ek het ook nie. Dit is nou totdat ek hierdie week haar naam hier in Handelinge 17 raak gelees het. Damaris was waarskynlik 'n Griekse vrou. Sy het in Athene in Griekeland gewoon. Hier is 'n voorstelling van hoe Athene in daardie tyd gelyk het. Die dag toe Paulus sy preek in die Areopagus gelewer het, was sy daar. En hier is nou 'n voorstelling van die Areopagus. Die Areopagus is 'n heuwel in Athene, waar die Atheense raad vergader het. Daar het die raad uitsprake oor regsaake gelewer en Griekse filosowe het daar by mekaar gekom om te debatteer. Dit was 'n plek waar skares by mekaar gekom het om 'n intellektuele skaakspel te geniet. Paulus het met sy aankoms in Athene met die mense oor Jesus begin gesels. Die mense was baie geïnteresseerd in wat hy gesê het en daarom het hulle hom genooi om hulle in die Areopagus meer te kom vertel. Hier is nou 'n voorstelling van Paulus in die Areopagus. Damaris was ook daar. Dit is nogal vreemd dat sy daar was, omdat vroue normaalweg nie daar toegelaat is nie. Ons sal later sien hoekom sy daar was en hoekom dit noodsaaklik was dat sy juis op daardie dag daar moes wees. Paulus begin sy toespraak in die Areopagus op 'n meesterlike wyse. Paulus kon nogal met woorde werk. Atheners, ek sien dat julle baie godsdienstig is, want toe ek deur julle stad geloop het, het ek baie aanbiddingsplekke en altare gesien. Paulus kies sy woorde baie versigtig. Die woord vir baie godsdienstig kan baie godsdienstig of baie bygelowig beteken. Aangesien Paulus wil hê dat die skare positief op sy toespraak moet reageer, wil hy hê dat hulle hierdie woorde as baie godsdienstig in daardie sin moet hoor. Maar ons kan seker wees dat Paulus hom die reg voorgehou het om in sy binnekant aan baie bygelowig te dink. Tussen al die altare het ek een altaar opgemerk met hierdie woorde daarop: aan 'n onbekende God. Dit is van hierdie God dat ek julle meer wil vertel, gaan Paulus voort. Paulus het sy huiswerk gedoen. Terwyl hy rondom hom in Athene gekyk het, het hy nie net die hordes afgode opgemerk nie, hy het ook 'n altaar van 'n bekende God opgemerk. Deur die onbekende God as wegspringplek te gebruik, lê hy die grondslag om oor die bekende God te praat. In Paulus se beskrywing van hulle onbekende God, kry ons 'n treffende beskrywing van ons bekende God. Hy is bekend aan ons. Hy is al baie lank bekend aan ons, maar kom ons neem weer vanoggend hierdie beskrywing oor hom ter harte. Amper asof ons dit vir die eerste keer hoor. En dan kom ons weer net opnuut agter,
wat 'n wonderlike God ons aanbid en dien. Paulus begin deur te sê, hy is die God wat die wêreld met alles wat daarin is gemaak het. Hy is die Here van hemel en aarde. Ja, God is die ganse heelal se skepper en eienaar. Of hulle dit nou wil erken of nie. As hulle dit nie erken nie, beteken dit niks aan sy skepper en eienaar wees nie. Oral in die skepping, of dit nou in die magnifieke sterre daarbo, of in die kleinste molekule is sy voetspore en vingerafdrukke. Soos Paulus op 'n ander plek sê, van die skepping van die wêreld af, kan 'n mens uit die werke van God duidelik aflei dat sy krag ewigdurend is en dat hy waarlik God is. Hoewel dit dinge is wat 'n mens nie met die oog kan sien nie. Dit staan in Romeine 1 vers 20. Dan sê Paulus ook, God het nie nodig dat mense hom versorg nie. Inteendeel, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Hy is God en daar is niemand soos hy nie. Net hy is God, die ware, die enigste God. Die enigste wat totaal en al selfversorgend is. Hy het eintlik niks en niemand nodig nie, want alles behoort in elk geval aan hom. En daarom kan hy gee. En hy gee ruim. Ons lees hier, hy gee aan almal lewe en asem en alles. Aan almal op aarde gee hy dit. Want almal is vir hom kosbaar. Gelowiges en ongelowiges. Ook diegene van wie jy dalk nie hou nie. Dan sê Paulus, uit die een mens het God al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. Die eerste mens, Adam, soos ons weet, wat deur God gemaak is die begin van al die nasies. Al die nasies is daarom in God se hand. En nie hulle self, of wêreldleiers, of wêreldorganisasies, of oorloë, of vredesverdrae besluit oor hulle nie. Maar God. En al sou hulle slegte besluite neem, werk dit nie God se besluite omver. Paulus gaan verder en hy sê, God het almal gemaak om hom te soek. Al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hier is 'n wonderlike gedagte. God het alle mense gemaak met 'n innerlike behoefte en soeke na God. Daar is selfs sielkundige wetenskaplike bewyse hiervoor. Dit is waarom ons mense van hom moet vertel, sodat hulle hom kan vind. Hy dwing hulle nie om hom te aanvaar nie. Hy klop totdat hulle oopmaak. En hy gebruik ons, ja, wat 'n voorreg, né? Ons, om vir almal van hom te vertel. Paulus sê ook, God is nie ver van enige een van ons af nie. Want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Ons stam van hom af. Wanneer iemand God vind, is hy en sy nooit meer dieselfde nie. God is dan alles in haar lewe. Sy sien God se hand oral in haar lewe raak. En hy is
familie van God. En hy ervaar dat hy nooit sonder God is nie. En dan sê Paulus, God het die tye van onkunde oorgesien. Maar nou roep hy al die mense oral op om hulle te bekeer, want hy het 'n dag bepaal waarop hy regverdig oor die wêreld gaan oordeel, deur 'n man wat hy uitgekies het. As bewys daarvan van almal, het hy hom uit die dood laat opstaan. God wil in 'n verhouding met almal staan. Hy wil dat almal hom persoonlik ken en hulle tot hom bekeer. Daarom het hy sy seun gestuur. God het sy seun gestuur om hom vir die wêreld te wys en om die wêreld te red deur sy sterwe en deur sy opstanding. Hy is ook die een wat almal sal kom oordeel. Wat 'n treffende beskrywing oor God is dit nie waar nie. My liewe broer en suster in die jongmaat, kan ek na hierdie beskrywing vir jou vanoggend vra? As jy na die skepping rondom jou kyk, besef jy dat God dit alles gemaak het? Sien jy sy voetspore en vingerafdrukke oral raak? En as jy na die wêreld en ons land kyk, hou jy daaraan vas dat God in beheer is? Kyk nou na jouself. Raak aan jouself. Jy het asem en jy lewe. Dit kom van God af. Deur hom leef jy, beweeg jy en bestaan jy. Nie in jou eie krag nie. Jy is nie 'n oomblik sonder hom nie. Wanneer laas het jy vir hom dankie gesê hiervoor? Het jy hom al regtig gevind? Deur Jesus. Wanneer laas het jy jou tot hom bekeer? Kom ons bely nou ons geloof in die Atheners se onbekende God en ons bekende God, terwyl ons sittend luister na hierdie geloofslied van Jan de Wet. Wat sy hart vir ons ontbloot en bevryings van die dood ons groot. Ons glo in Jesus die Christus, gesalfde God se Seun,
die verlosser uit die hemel, ons sonde weg te neem, gelei, gesterf, begrawe, het die dood, het hy opgestaan. Hy dra die hoogste naam, ons glo. Ons glo in die Heilige Gees, hy wat redding in ons bewerk, wat vrug en lewe gee, en ons met sy krag versterk, wat ons met elke tree wil lei en raad wil gee, wat biddend nou vir ons intree. Ja, ons glo. En ons sal berge wil begin wankel of val in die see, die waarheid staan vast. God self het dit gegee, en al verander op die wêreld, God se woord gee nooit meer. Ons glo, ja selfs as die nasies elkeer in die niet in verdwyn, en as koninkryke val, hemellig begin te kwyn. God se woord staan vas, al gaan seisoene verby, dit wat hy sê, sal ons beleef. En ek glo dat Jesus weer terug sal kom, en dat die verlostes allemaal sal regeer saam met hom. Sy kinders sal skitter soos die strale van die son. Ons glo, ja, ons glo. Damaris, die Griekse vrou van wie ons in die begin gepraat het na hierdie beskrywing van God, saam met 'n paar ander mense, gelowig geword. En met die tyd het hierdie belydenis wat Jan sopas vir ons gesing het, ook haar eie belydenis geword. Ons weet niks verder van haar nie, maar ons kan ons voorstel dat sy moontlik getroud was en kinders gehad het, en moontlik later ook kleinkinders bygekry het. Ons kan ons voorstel dat sy na hierdie ontmoeting met God en oorgawe aan hom deur Jesus nooit meer dieselfde was nie, ook nie in haar gesin nie. As moeder het sy haar gesin na die beste van haar vermoë versorg. Haar grootste versorging was die geestelike versorging van haar gesin. Deur vertellings oor die Here, getuienisse oor die Here in haar lewe, 'n lewe na die voorbeeld van Jesus en gebede vir haar gesin en familie, het sy hom gedien. Haar gesin het Jesus in haar gesien en gehoor.
ek kan dieselfde sê van julle, die moeders en oumas in ons gemeente. Soos hierdie lied pragtig illustreer. Toe ek 'n kind was, wou ek weet hoe Jesus lyk. Ek wou hom sien voor ek wou glo. Ek het na kinderbybelpreekies gekyk. Blonde hare en blou oë. En 'n spierwit kleed op 'n goue troon. Iewers aan die kant die maan. Is die hemel waar die heiland ewig woon. En waar ons eendag heen sal gaan. Iewers aan die kant die maan. Maar ek was lang nog nie tevrede nie. Hoe kom Jesus dan so ver? Ek het nie eens geweet of hy regtig lewe nie. Miskien is Jesus net 'n ster. Iewers hoog en baie ver. Maar eendag toe ek na my moeder kyk, hoe sy lief het en onselfsugtig dien, het ek besef wat dis soos Jesus lyk. Want ek kon Jesus in haar sien. Here, elkeen van ons het 'n moeder. Van hulle is nog hier op aarde. Ander is al reeds daar by U. Baie dankie vir ons moeders. Vir hulle moederwees, liefde en versorging. En veral vir hulle Jesus wees in ons lewens. Here, ons bid vandag vir alle moeders, maas, oumas en moedersfigure, die wat naby hulle kinders is en die wat ver van hulle kinders af is. Ons vier Moedersdag saam met hulle en al hulle kinders en kleinkinders, biologies, aangeneem of geestelik. Ons dankie vir wat hulle doen en vir hulle omgee. Hulle is so sout in ons lewens. Hulle bring die beste geure in ons na vore. Ons bid ook vandag vir almal wat hulle maas, oumas en vrouens, hulle metgeselle verloor het. Maak ons ook bewus van almal wat nooit 'n ma of moedersfiguur geken het nie, en stuur ons om hulle te ondersteun. Ons bid ook vir al die moeders en die kinders hier in die Melvin kinderhuis naby ons, wat in 'n tyd van uiterste onsekerheid leef. Gee asseblief vir hulle krag
Ons bid vir 'n wonderwerk uit U hand vir uitkoms. Ja, Here, Moedersdag beteken vir ons elkeen iets anders. En ons bid dat U by elke persoon sal wees en ons sal gebruik soos sout wat geur bring in die wêreld en genees, sodat almal die liefde kan ervaar wat hulle so nodig het. U liefde. In Jesus se naam. Amen. Annetjie het gevra of sy ons 'n kort voorlesing kan doen. So Annetjie, ons gee graag vir jou geleentheid vir hierdie voorlesing oor Moedersdag. Sjoe, dit was nou 'n mooi gebed gewees. Met anders kan ek sê, ek wil net vir al die ma's, al die oumas, net 'n stukkie wat ek op Facebook raak geloop het. Julle het dit al seker raak geloop. Ek weet nie of julle hierdie mooi gedig van 'n liefde van 'n ma raak geloop het nie. Maar ek wil dit graag vanoggend met almal deel. 'n Liefde van 'n ma, my kind, van die eerste oomblik af, het my hart vir altyd verander. Ek het jou vasgehou met liefde in my arms en met gebede in my hart. Deur elke lag, elke traan, elke tree van groot word, het ek geleer dat 'n ma se liefde nooit ophou nie. Selfs wanneer jy jou eie pad stap, bly my gebede jou volg. Bly my liefde jou dra. En wanneer my hande eendag nie meer kan beskerm nie, vertrou ek jou toe aan God se veilige sorg. Mag hy jou lei wanneer die wêreld swaar raak. Mag hy jou optel wanneer jy moeg word. En mag hy jou altyd onthou. Jy was altyd nog altyd my kind. Baie dankie Annetjie, dit was baie kosbaar. Kom ons dien die Here met ons liefdegawes.
Baie dankie diakens en Marie, baie dankie vir hierdie pragtige orgelspel. Ons sluit af met nog 'n pragtige loflied. Lied 207 en daar gaan ons vers 1, 2 en 5 saam sing. Moeders, vaders en kinders, die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle almal wees en bly nou en vir ewig.